Timmy die Tandemuis. Jy luister na Klaar in Afrikaans. In 'n stil dorpie, weg van die besige wêreld, het 'n klein tandemuis, Timmy, gewoon. Timmy was 'n dapper muisie wat gedroom het van 'n magiese plek met die naam Tandeland, waar hy 'n pragtige kasteeltjie bou met al die melktandjies wat hy versamel het. Eendag, terwyl hy deur die dorpie se strate gestap het, het Timmy 'n melktandjie ontdek wat onder 'n kind se kussing weggesteek was. Hy het sy rugsak op sy ruggie gesit en die tandjie versigtig daarin geplaas. Met 'n glimlag op sy gesig en 'n vonkel in sy oog, het Timmy met sy avontuur begin. Timmy se reis na Tandeland was vol uitdagings en opwinding. Op pad het hy deur 'n donker bos gestap waar hy 'n groep vriendelike vuurvliegies ontmoet het. Hulle het hom gehelp om die pad te verlig sodat hy nie verdwaal nie. Met 'n liggies het Timmy veilig deur die bos gekom. Nadat hy die bos verlaat het, het Timmy by 'n groot rivier gekom. Daar was geen brug nie en die water het vinnig gestroom. Net toe hy begin moed opgee, het 'n skare oulike paddas opgedaag. Hulle het 'n rietbrug vir Timmy gemaak deur saam te werk en hy kon veilig aan die ander kant van die rivier uitkom. Timmy het ook oor 'n hoë berg geklim. Die pad was steil en moeilik, maar Timmy het nie moed opgegee nie. Hy het vasberade voortgegaan en bo op die berg is hy beloon met 'n asemrowende uitsig oor Tandeland. Met nuwe moed het Timmy die laaste deel van sy reis aangepak en veilig by Tandeland aangekom. In Tandeland het Timmy die melktandjie by sy kasteeltjie gevoeg. Elke tandjie het 'n spesiale plek gehad en het 'n nuwe gedeelte van die kasteel gevorm. Hierdie keer het die tandjie 'n pragtige torentjie by die kasteel gevoeg wat Timmy so trots gemaak het. Die muise van Tandeland het 'n groot partytjie gehou om Timmy se suksesvolle terugkeer te vier. Hulle het gedans en gesing tot laat in die nag en Timmy het geweet dat al sy avonture die moeite werd was. Sy kasteeltjie het gegroei en hy het nuwe vriende gemaak wat hom gehelp het om sy droom te bewaar. Van toe af het Timmy elke melktandjie met groot ywer versamel en sy kasteeltjie verder gebou. En elke avontuur wat hy beleef het, het hom sterker en wyser gemaak.